Goeienaand almal, baie welkom vanavond by hierdie aand erediens ook. Het is my lekker om vir Bani van die Walt hier so van die Parel vanavond te verwelkom. Ons nog gemis en te sê ons nie, maar ek moet bietjie oorkom weer om vir ons te kom preek. Maar ek het nou sy notas gesien hier so en te sê ek vir my, ek dink ek moet maar sy tekst verander. Hierdie goed pas nie by mekaar hier. Maar kom ons kyk maar, ja, is grap somme. Bani, baie dankie dat jy oorgekom het vanavond en seën met die woordbediening. Ons sien uit om dit te luister en ja, vat hom vas. Dankie. Dankie ook aan die kerkraad vir die uitnodiging en die gemeente. Voorreg om vanavond hier by julle die woord van die Here te kan bedien. En my bede is dat het vir ons allemaal tot seën en tot opbou mag wees. Kom ons luister na die fotum en dan ontvang ons die groetseën van die Here. Ek kyk op na die berge, waarvandaan sal daar vir my hulp kom. My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Genade en vrede vir julle van God ons Vader en ons Here Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons staan op, nou sing ons as ons lofsang, liedboek 334 verse 1 tot 4 en daarna bid ons saam. Ons almagtige God en hemelse Vader, dankie vir die voorreg wat ons het om vanavond so as 'n gemeente by mekaar te kan kom in u teenwoordigheid. Dankie Here vir hierdie rusdag wat u in ons lewe geskenk het, dag waarin ons weer ons kragte kon herwin, kon hernie, dag waarin ons tyd saam met ons gesinne en saam met ander medegelowiges kon spandeer. Maar bo alles 'n dag wat ons kon afsonder en kon eenkant sit vir tyd saam met u. Here, watter wonderlike voorreg, watter genade is dit dat u dit ook so beskik het en dan ook so in die woord vir ons laat opteken het, dat daar 'n rusdag moet wees, dag waarin ons weer opnuut kan fokus op u, weer net ons prioriteite regkry en alles weer in lyn trek soos dit moet wees. Here, dankie dat ons ook in hierdie dinge, hierdie praktiese reëlings in ons lewe u genade mag sien en ervaar, dat u ook geweet het dat ons dit nodig het, dat ons nie daar sonder kan funksioneer nie, en waar ons dan eie willig is, of dink ons kan dit anders inrig, of ons kan daar sonder klaarkom, dan vang dit ons maar ergens en besef ons, u weet inderdaad beter. Here, so is dit ook met alles wat u vir ons vra, van ons vra in ons lewe, alles wat u in die woord vir ons laat opteken het, as ons maar daaraan wil gehoorsaam wees, dan sal dit met ons die beste gaan wat dit kan gaan. Here, en waar dit met ons baie keer dan nie so goed gaan nie, baie keer waar ons die pad byster raak, is dit juist omdat ons aan u ongehoorsaam was, of gewoon net nie tyd gemaak het om in u woord stil te raak nie, net nie tyd gemaak het om te hoor wat u sê nie. Here, en daarom is dit vir ons so voorreg om dan ook vanaand weer na u woord te kan luister, kan hoor wat u vir ons leer, wat u van u self openbaar,
en dat ons daaruit kan richting kry vir ons eie lewe en vir ons alledaagse bestaan. Here, dat U is vir ons wondergoed hierin, U het aan alles gedink, dinge waarin ons selfs, waarin ons self nie eers dink nie, het U aan gedink en dit vir ons dan so deurgegee. Mag ons dan ook vanavond gewillig luister met oop ore, mag U Gees die woord in ons hart indra en mag dit daar sy tuiste vind. Mag ons bereid wees om ons lewe daar volgens in te rig. En Here, as U dalk 'n sonde of iets in ons lewe oopkrap wat nie daar moet wees nie, mag ons dan bereid wees om dit voor U te bely en by U alleen daarvoor vergifnis te soek. Here, ons dra hierdie gemeente aan U op, ons dra hierdie gemeente se leraars aan U op, die ouderlinge, die diakens. U het elkeen hier geroep en geplaas met 'n spesifieke doel en 'n spesifieke roeping. Here, hierdie werk wat U op ons lewens plaas, hierdie opdrag, is nie altyd maklik nie. Dit gaan baie keer met baie uitdagings gepaard. Word 'n mens met dinge gekonfronteer wat bo jou vuurmaakplek voel. Wil U elkeen wat in hierdie rolle in hierdie gemeente staan, ryklik seën. Wil U hulle wysheid gee, krag gee, onderskeidingsvermoë gee, sodat hulle ook hierdie gemeente kan lei in die rigting wat U bepaal. Maar Here, ook vir elke lidmaat, wil U elkeen van ons gewillig maak om gehoorsaam te wees, gewillig maak om ons gawes wat U aan ons geskenk het tot voordeel van die gemeente aan te wend, mekaar te ondersteun en mekaar te dra. Here, U het ons elkeen deelgemaak van U kerk. Dis nie uit vrye keuse of uit vrye wil nie. U is die een wat ons daarvan deelgemaak het en daarmee saam kom 'n bepaalde verantwoordelikheid. Mag ons dit elkeen getrou uitleef met ywer. Al skiet ons tekort, al maak ons foute, maar met 'n bereidwilligheid om alles in die stryd te werp om in U koninkryk diensbaar te wees. Wil U dan ook ons tyd vanaand saam juist daarvoor gebruik? Wil U dit seën en mag dit alles strek tot eer en verheerliking van U groot en heilige naam. Ons bid dit in die naam van ons Here Jesus Christus, hy wat sy lewe gegee het sodat ons hier saam kan wees. Amen. Ekskuus. Terwyl ons bly sit, sing ons as inleiding tot die boodskap, Psalm 33 verse 4 tot 6. Thank you.
Ons luister vanavond saam na die woord van die Here, soos dit opgeteken is in Efesiërs hoofstuk 4. Efesiërs hoofstuk 4 vanaf vers 1 tot 6. Ek hou dit vir ons voor vanuit die proefvertaling van die nuwe direkte vertaling. Volg gerus in julle 83 vertalings of watter ander vertalings julle by het en kyk hoe dit met mekaar vergelyk. Maar ek hou dit vir ons voor vanuit hierdie vertaling. Efesiërs 4 vanaf vers 1. Daarom spoor ek julle aan, ek wat ter wille van die Here 'n gevangene is, om so te leef dat julle die roeping waarmee julle geroep is, waardig is, met volkome nederigheid en saggeaardheid en met geduld, terwyl julle mekaar in liefde verdra. Lê julle daarop toe om die eenheid wat die Gees bewerk te bewaar deur die samebindende krag van die vrede. Dit is een liggaam en een Gees, soos julle ook deur julle roeping tot een hoop geroep is. Een Here, een geloof, een doop, een God en Vader van almal, hy wat oor almal en deur almal en in almal is. Tot sover. Is dit nie vreemd, geliefdes, hoe dat ons baie maal by die werk, daar waar ons by die skool is, waar ons met ander mense te doen het in die publiek, baie ordentlik en met respek met mekaar kan praat. Maar dan by die huis, daar waar ons met die mense te doen het vir wie ons die liefste is, die mense wat ons die naaste aan die hart lê, daar is ons baie keer ongeskik en kort af. Vooral so na 'n lang dag by die werk. Daar by die werk het almal jou smiles gekry, almal jou vriendelike kant gekry, by die huis kry jou gesin die ongeskikte weergawe van jou. Maar is dit nie juist ook so dat dit baie maal in ons gemeentes waar is nie? Dat ons juist in 'n gemeente met mekaar, hier waar ons medegelowiges is, medebroers en susters van ons Here, dat ons juist hier met mekaar onbedagsaam en lelik kan omgaan. Afgunstig, praat agter mekaar se rug, gun die ander een die ruimte en wys die vinger. Die een het nou weer dit gesê, daardie een het nou weer dat gesê. Nou is dit so, waar dit wel die geval is, waar so iets wel in ons gemeentes mag wees, doen ons geweldige skade aan die koninkryk van God. Nie net breek ons mekaar af in plaas van mekaar op te bou nie, nie net maak ons hierdie wat eintlik 'n veilige ruimte moet wees, 'n onveilige ruimte nie, maar as hier 'n onbekende by daardie deure instap en hy beleef of sy beleef iets van dit in ons midde, kan so 'n persoon baie maklik van die kerk afgeskrik word. En juist daarom is dit so belangrik dat ons optrede in lyn moet wees met ons roeping, dan spesifiek wat vers 1 sê. En ek het in 'n vorige boodskap spesifiek net na daardie gedeelte gekyk, so ons gaan nie vanaand weer daarop in detail ingaan nie. Maar in kort moet wat ons doen klop met wie ons is. As ons dan kinders van God is, dan moet ons optree soos kinders van God. Dit is die sterkste en die mees geloofwaardige getuienis wat ons ooit in hierdie wêreld sal lewer. In die res van die brief van Efesiërs, die res van hoofstuk 4 en dan eintlik 5 en 6, handel dan juis oor hierdie vraag. Hoe is ons dan as mense wat nuut gemaak is deur Christus, hoe is ons veronderstel om op te tree? En die fokus vanaand gaan dan spesifiek oor die eenheid wat daar behoort te wees tussen gelowiges, die eenheid wat daar behoort te wees tussen die kerk, of in die kerk liewer. En al gaan dit dan nie spesifiek oor ons gesinne of hoe ons met ons kinders werk nie, dink ek ook hier is baie waardevolle beginsels wat ook daarvan toepassing is. Die wegspringplek dan vir hierdie gedagte is dan inderdaad vers 1 van hierdie hoofstuk waar Paulus sê: "Daarom spoor ek julle aan, ek wat ter wille van die Here 'n gevangene is, om so te leef dat julle die roeping waarmee julle geroep is, waardig is." Dat gelowiges se lewe in lyn moet wees met die roeping. Met die feit, dit is die hele punt van Efesiërs 1 tot by vers 3, ag hoofstuk 1 tot by hoofstuk 3.
is die feit dat gelowiges, mense wat deur die Here gered is, nie meer staan onder die heerskappy van die bose en die wêreld en hulle eie sondige natuur nie, maar dat hulle nou onder die heerskappy van God staan. God is nou baas in hulle lewe. En daarom wil hulle optree, kan ons dalk sê, moet hulle wil optree, soos hy dit van hulle vra, soos hy dit van hulle verwag. En die saak waarop Paulus dan die eerste aandag vestig, nadat hy hier die hele onderbou gegee het in 1 tot 3, die eerste saak waarop hy die aandag vestig, is die eenheid tussen gelowiges. En hy gee dan vir ons 5 eienskappe wat by gelowiges teenwoordig moet wees, om hierdie eenheid in die kerk in stand te hou. Ons sien dit daar in verse 2 en verder. Die eerste ding wat hy noem, of die eerste saak wat hy noem, wat by ons teenwoordig moet wees om hierdie eenheid in die kerk te bewaar, is nederigheid. Engels praat van lowly, om 'n ander een bo my te stel, dat ek die minste is. En veral is dit van belang as ons juist dan die begin van die Efesiërsbrief in ag neem, as ons sien waar ons was sonder die Here, waar hy ons kom haal het, dat ons dood was in ons sonde, dat ons niks van dit uit ons eie uit kon doen nie, dat hy my daar kom uithaal het en kom nuut maak het. Juist as ek dit in gedagte hou, hoe kan ek myself bo ander een stel? Hoe kan ek reken ek is beter as 'n ander een? Ons het dit evenmin verdien. Ek is net so skuldig, was net so skuldig soos die een langs my. Ek het niks om myself hoër te ag of beter te ag. Daar's niks waarop ek kan staan om te sê maar ek is beter as die een langs my nie. Nederigheid. En jy sien, beide daardie woorde, nederigheid en die volgende een van saggeaardheid, word verder omskryf deur volkome. 'N volle. Nie 'n halwe nederigheid, nie 'n gedeeltelike nederigheid, nie nederigheid Sondag, maar niks daarvan Maandag tot Saterdag nie. 'N volle nederigheid, nederigheid in alle opsigte. Net so ook dan vir saggeaardheid, die tweede eienskap, volle saggeaardheid, volkome saggeaardheid. Saggeaardheid beteken om sag met mense te werk, sagkens met iemand anders te werk. Spreuke sê, 'n sagte woord keer die grimmigheid. Dit gaan dus oor begrip, oor deernis, oor empatie met my medemens. Dis nie swakheid nie. Ons moet dit nie verwar met swakheid nie. Saggeaardheid is nie swakheid nie, maar dit is juis om die krag wat ek het onder beheer te hê, om dit in toom te kan hou. Spreuke sê ook, 'n man met selfbeheersing is meer werd as 'n man wat 'n stad kan inneem. Iemand wat met ander woorde beheer het oor sy emosies, oor wat hy doen daarmee, is van meer waarde as 'n soldaat wat die hele stad kan inneem. Dadelik as ons hierdie twee eienskappe hoor, dan dink ons aan ons Here Jesus se optrede, tyd toe hy op aarde was, nederigheid en saggeaardheid. Hoe hy wat die koning van die wêreld was, die een wat oor alles was, hom in ons midde kom sit, tussen ons kom woon. En hoe sag hy met mense werk, met mense wat nie weet waar die regte pad is nie, dat hy na 'n groep mense kan kyk en hulle jammer kry, want hulle is soos skape sonder 'n herder. Here Jesus, soos altyd, stel met ander woorde vir ons die voorbeeld waaraan ons kan voldoen. Derde eienskap, vers 2 nog steeds, en met geduld, nederigheid, saggeaardheid en met geduld. Die 53 vertaling praat van lankmoedig. Engels kan ons sê slow to anger. Dit is 'n kalmte te midde van aantuigings, 'n rustigheid te midde van beskuldigings wat my kant toe gegooi word, 'n vrede te midde van moeilike omstandighede. Dit beteken ek verdra beproewings of onreg wat na my kant toe kom sonder om te kla, sonder om geïrriteerd te raak, sonder om kort af te raak met ander. Weereens in die lig van die voorafgaande, weereens in die lig van die feit dat die persoon met wie ek te doen het, die een wat my dalk verontreg het, dat ons is medestryders op hierdie pad.
Ons sukkel evenveel daarmee om te doen wat die Heere van ons vraagt. Ons struikel albei evenveel. En daarom geduld met mekaar. Daarom langmoedig. Daarom slow to anger. Een kalmte van geest. En dit alles in die vierde plek, terwijl jullie mekaar in liefde verdra. Daar gaan verskille wees, geliefdes. Ons gaan nie oor alles saamstem nie. Ons gaan nooit oor alles saamstem nie. Daar is verskil van menings, daar is een verskil van voorkeure, daar is een verskil van dinge doen. Maar dit gaan daar oor dat ons mekaar verdra, te midde van die verskille. Mekaar verdra, al is dit soms moeilik. Mekaar verdra in nederigheid, in sagge aardheid en met geduld. Die Heere sê, liefde bedek baie oortredinge. Hier gaan het natuurlijk nie oor, en die liefde is hier die kruks van die saak, dat ons mekaar in liefde moet verdra. Hierdie liefde is natuurlijk nie een romantische liefde nie, nie daar die liefde tussen een man en een vrou nie, maar dit is daar die respect, daar die achting vir een ander persoon, daar die liefde wat een ander een juist bo myself stel. Het jy al gedink aan daar die opdracht waar die Heere sê, ons moet ons vijande lief hê? Eindelijk een geweldige ding wat hy van ons vraag. Hoe moet ek iemand lief hê van wie ek nie eers hou nie? En dit is hierdie liefde waartoe die Heere ons ook tussen mekaar oproep. Ek besef dat die persoon met wie ek hier te doen het, is net soos ek, beeld van God. Ook hy dra dit in hom, terwyl julle mekaar in liefde verdra. Nou in vers 3, in hierdie vertaling soos dit hier verwoord is, kom ons dan by die kruks van die saak uit waar hierdie alles gaan, lee julle daarop toe om die eenheid te bewaar. Lee julle daarop toe met inspanning, met ywer. Dit is nie iets wat vir ons automatisch kom nie, om hierdie eenheid in stand te hou, is nie iets wat vir ons natuurlijk kom nie, ons moet daaraan werk. Hierdie toestand van een wees, ons moet voortdurend daaraan werk. En die opdrag hier dan om dit te bewaar, om dit te beskerm, te behou en te bevorder. En het hier opgelet, waar kom hierdie eenheid vandaan? Is dit iets wat ons bewerk? Is dit iets wat ons gedoen het? Vers 3 sê, die eenheid wat die Gees bewerk het. Dis met ander woorde, een goddelike eenheid, wat tussen gelowiges bestaan. Dis nie mensgemaak nie. Die Heere self het dit daar gestel. Ons as mense kan nie daar die eenheid skep nie. Dis ook nie wat die Heere van ons hier vra nie. Maar hy vra van ons om dit te bewaar, om dit te beskerm. En hy moet dit van ons vra, of die rede, denk ek, waarom hy dit van ons vra, is omdat ons ongelukkig die vermoë het om hierdie eenheid skade te doen. Ek denk nie, ons kan dit afbreek nie, genadiglik kan ons dit nie afbreek nie, omdat die Heere dit daar gestel het, maar ons kan dit skade maak. Ons kan dit seer maak nie, deur afguns, deur wetywer, deur skinder, deur mekaar sleg te behandel, kan ons hierdie eenheid skade doen. Hoe bewaar ons hierdie eenheid? Vers 3, hoe hou ons daarby? Deur die samebindende krag van die vrede. Letterlik staan daar 'n band van vrede. Die mense in die Bybelse tyd het hierdie lang lapklere gedra, wat baie keer tamelijk losgehang het, en dan wanneer jy jou beld vastgemaak het, het jy alles by mekaar gevat. Het jy alles wat nog bietjie uit plek het, was by mekaar gebring. En dis iets van hierdie beeld, dat dit alles deur die vrede by mekaar gehou word, dat alles deur die vrede saamgebind word. Matteus 5 daar in die saligsprekinge sê, geseend is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Geliefdes, in ons gemeentes is daar dus nie plek vir onderlinge twis en afguns nie. Daar is nie plek vir vingerwys en skuld gee nie. Daar is nie plek vir belangrike en minder belangrike lidmate nie. Ons word opgeroep om die eenheid wat die Heere tussen ons gewerk het, te bewaar. In lyn met ons roeping, in lyn met dit waartoe die Heere ons geroep het, met ons nederig, met saggeaardheid, met geduld, met liefde, moet ons hierdie band van vrede tussen ons bewaar. Let op, dit is nie iets wat ons so seer moet doen nie, as dit iets is wat ons moet wees nie. Hier word eerder karaktereienskappe beskryf. Karaktereienskappe wat by ons teenwoordig moet wees, sodat hierdie
hierdie eenheid kan bly voortbestaan. En dis niks anders as die vrugte van die gees wat ons in Galasiërs 5 kry nie. Dit wat ons met ander woorde in ons Here Jesus reeds is, en om niet gemaakt is, dit moet ons al hoe meer word. Dit moet al hoe meer sigbaar word in ons lewe. Ek moet myself kruisig, my eie voorkeure, my eie sonde, moet ek uit my lewe uitkry, sodat God al hoe meer gestalte kan kry in my lewe. Dat ek al hoe meer kan word wat ek reeds is. Maar nou moet ons ongelukkig vir mekaar sê, dat in midde van ons beste pogings, in midde van ons beste bedoelings, maak ons steeds foute. Maak ons steeds foute waar ons mekaar met mekaar te doen het. Voor ek my kom kry, het ek weer iets gesê wat ander een affronteer. Of daar kryp nog iets lelik in my hart weg, wat maak dat ek met ander mense lelik omgaan, dat ek hulle nie met respek hanteer en hulle eerder afbreek. Ons kan ook sukkel met iets van 'n oorsensitiviteit, dat iemand iets nie lelik bedoel het nie, maar ek is steeds daardeur geaffronteerd. Al hierdie dinge is dinge waarmee ons sukkel binne ons gemeentes. Weer eens, denk ek, is dit vir ons 'n bewys van ons onvermoë om uit onsself hierdie heiligheid te bereik, hierdie heiligheid waartoe die Here ons roep, en wys dit net weer vir ons die noodsaak, ons dat ons die Here nodig het, dat ons 'n verlosser nodig het, dat die Heilige Gees ons voortdurend aan hierdie dinge moet herinner. Die Here is ons inderdaad keer op keer weer genadig. En daarom kan ons nie ons, en moet ons nie ons verlossing in onsself soek nie, maar buite onsself in Christus. Kort nie lank is dus dat hierdie perfekte, hierdie volkome eenheid in die kerk waartoe die Here ons oproep, gaan ons ongelukkig nie beleef van hierdie kant van die hemel nie. Op ons beste maak ons dit eerder skade. En ek dink dis deel van die rede, sekerlik nie die enigste rede nie, maar deel van die rede hoekom ons so 'n klomp verskillende kerke het, nie waar nie. Maar as gevolg van sonde. Ek hou nie van hoe daai ene doen nie, nou gaan doen ek dit hier. Maar as ons dan sukkel met hierdie eenheid, en ons gaan sukkel daarmee, beteken nie ons moet nie probeer nie, maar ons gaan sukkel daarmee, dan moet ons 'n voorbeeld wees van genade. Dan moet ons 'n voorbeeld wees van hoe los ons verskille tussen mekaar op. As ons dan sukkel om hierdie eenheid en alle by mekaar te hou, dan moet ons juist kan wys, maar hoe lyk dit waar gelowiges by mekaar is en mekaar 'n tweede kans gee. As jy dan seer gemaak is, dan soek daardie een op wat jou seer gemaak het. Verduidelik wat die effek van sy of haar optrede of woorde was. As jy dan die een is wat seer gemaak het, of het aspris was, of per ongeluk, luister, maak reg, maak vrede. So kan mense sien hoe ons as gelowiges met mekaar omgaan. So kan iemand wat van buite af inkom sien, maar hier is tweede kanse. Hier is vir my ook plek. Ek het ook my foute, maar hier is mense wat verstaan. Hier is mense wat begrip het, en wat mekaar nog 'n kans gee. Dit is immers wat die Here vir elkeen van ons gedoen het, nie waar nie. Ons moet dus bly streef met alles ons vermoë om hierdie eenheid wat die Gees bewerk het te bewaar, en ons doen dit deur nederig te wees, sag met mekaar om te gaan, en geduldig mekaar in liefde te verdra. Juis sodat hierdie samebindende krag van die vrede tussen ons kan wees. Dan sal ons gemeentes wees wat getuig van God se genade vir sondaars. Dan sal ons gemeentes wees wat getuig daarvan dat daar tweede kanse is vir mense wat fout maak. Kom ons loof die Here daarvoor. Amen. Almagtige God en hemelse Vader, ons het elkeen ons eie gebreke, ons is almal skuldig daaraan dat die eenheid wat U in die kerk gestel het skade ly. Ons is elkeen aan die worstel met ons eie uitdagings, ons neem baie keer nie ander een se omstandighede in ag nie. Wil U ons hiervoor vergewe, Here? Wil U ons weer genade bewys en dat ons weer 'n keer kan probeer?
Mag ons hierdie wonderlike band wat u tussen gelowiges gesmee het, mag ons alles in die stryd werp om daardie eenheid te bewaar. Mag ons met mekaar sag werk, geduldig en nederig. Mag ons in alles die voorbeeld van ons Here Jesus navolg en op dieselfde manier met ons naaste omgaan. Here, mag u dan ook hierdie strewe, hierdie ywer, hierdie intensie van ons om met mekaar in vrede saam te leef, mag u dit dan ook gebruik in die wêreld rondom ons. Mag mense sien dat daar tussen gelowiges tweede kans is. Mag mense sien dat daar by u 'n kans is vir sondaars, dat daar vergifnis is, dat daar 'n kans is op nuwe lewe. Wil jy elkeen van ons, daar waar u ons in ons onderskeie gemeentes geroep het, wil u ons daar kragtig gebruik in hierdie opsig. Wil jy juist dan ook hierdie band wat daar tussen gelowiges bestaan, wil u dit bewaar en beskerm, Here, deur u Gees. U is die een wat dit daar gestel het, u is die een wat die kerk in die lewe geroep het, en u is die een wat dit dan ook in stand hou. Dankie vir die voorreg om daarvan mag deel wees, dankie vir die voorreg om daarin te mag deel. Ons loof en prys u vir hierdie genade. Amen. Daar is nou geleentheid vir die gee van ons liefdegawes vir die werk van die diakens.
ontvang die Seun van die Here en gaan leef in hierdie eenheid wat hy daar tussen ons gestel het. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle sy vrede gee. Amen.